Wat as Jesus al in Genesis was en jy het dit gemis? Ek is Liesel en saam met my is Rolf Kruik. Rolf, Jesus word mos eers in die Nuwe Testament genoem. Hoe kan jy sê dat hy reeds van die begin van Genesis af hier was? Liesel, as jy kyk na Genesis 1 vers 1, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. In die oorspronklike Hebreëus is daar 'n woordjie wat ons nie altyd sien nie, wat geskryf word met 'n alef en 'n taf, ot. Ons sien dit nie in ons Afrikaanse Bybels nie. En dit is die eerste en die laaste letter van die Hebreëse alefbet, alef en 'n taf. In Openbaring sê Jesus, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. In Hebreëus beteken dit dieselfde, alef en taf. So wat ons sien is dat Yeshua reeds daar was in die begin, in die woord, in die skepping. En soos ons sien, sê Johannes in Johannes 1 en Hebreërs 1 wys van die begin af en was alles deur hom geskape en was hy daar. Hy was nog altyd was hy daar. Ja, hierdie is so interessant en dit word soveel dieper verduidelik in die boek Yeshua in die begin, beskikbaar by www.staanop.com.